Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek kyk op my eie sodat jy nie hoef nie en welkom by my seisoen 4 episode 6 recap. Ek drink nog steeds alweer al die pad in Afrikaans. Okay, lekker. Daai was disappointing. Ag ja, hierdie episode, guys. It was definitely something. As julle iets hoor wat soos donderweer klink, dis donderweer. Okay. Oh my God, het julle daai video gesien van die ou wat vir Roan mok? Totally ook my favourite deel van die episode. Kom, so die episode skop af met die usual morning debrief. Pool party. Jy het my 'n bietjie lank gelos daar, Choppa. Ja. En Roan sê hy like nie die drama nie. Honestly, wie doen? My gevoel is wat ek vir julle gesê het, is daar's tensie onder julle, jy het probleme onder mekaar en ek voel heiliglik dat ek tande tel. Dis nie eers soos goeie drama wat goeie TV maak nie. That's my opinion! En ons hoor ook actually dan 'n bietjie oor vrae wat nie die kat gemaak het in die vorige episode nie. Maar toe ek by die bar staan, die eerste twee vrae wat ek kry, is jy hier vir die regte redes? Soos byvoorbeeld, het Roan al gecheat? Een van die vrae was, het ek al gecheat? En die antwoord is ja. Toe sê ek, toe moes ek maar sê ja. Good to know. Bombastic side eye. Roan sê daarom hy is spyt daaroor, hy is nie trots daarop nie. Wat ek nie trots op is obviously, maar daar het my vraag gevra, is ek hier vir die regte redes? JP sê dan vir Roan dat die volgende date gaan al die girls daar wees. Nee, ek sien uit na vandag en dit is al die girls. En die man lyk bang. Okay. Gaan jy saam doen? Nee, ek facilitate hom. Ek sê reg. Jy moet wees, Roan. Jy moet wees. Right, so tyd vir daai date en die girls is weer in hulle bikinis. Die een lyk hotter as die ander een en Roan sit daar op sy troon. En al wat ek kon dink is King of the Castle. Right? Check. Wow. Oh la la. King in the castle, king in the castle. Have a chair, I have a chair. Hallo dames. So basically gaan hulle nou soos 'n tipe drinking game speel, Julle almal ken die game Slip and Slide. Vandag se version is Sip and Slide. Maar hulle gaan meer drank mors as wat hulle dit drink. Hoe dit gaan werk is, Roan sit daar, julle almal gaan 'n drink hier gooi, hy moet vol wees. So basically hulle moet nou gaan slide met 'n drink in hulle hand en dan as hulle daar kom en die drink is nog vol, moet hulle 'n slukkie gee vir Roan en dan kan hulle sit op die troon. Soos een van my favorite quotes sê, let's get wet, né? Enjoy. So okay, Cindy is eerste. Duh. Gatvol. In my tong, jy wil ek met Superman en Ja. Niks minder van Cindy verwag nie. En ja, seker dit reg. Daai ding het al gemors voor sy gespring. Ja, so daai taktiek het die eerste keer nie vir my gewerk nie en toe is ek soos taktiek. Maar dan is dit Manet se beurt. Net. Net. Uit is jy. Honestly, wie ook al hierdie game uitgedink het, moet gefire word, want niemand kry dit reg nie. Maar Charlene kry dan somehow 'n loophole en loop net oor die slip and slide. Great. Hulle is tegnies cheat. In elk geval, Roan se beurt nou om dit 'n go te gee. Stuur hom. Nee, wag jy. Ah, kakkie. Maar die girls 'n bietjie verboureerd maak, want Roan trek nou sy hemp uit en hy's 'n buffel van 'n man. Jessie. Mens kan nie daai spiere miskyk nie. Maar ja, basically almal speel lekker in die water. Eventually sit Roan dan nou soos in die jacuzzi deel van die slip and slide daar op die punt en Sindels kry 'n idee. En ek dog, ag, Jesus, was nou jou kans. Sy gaan nou slip en slide tot by hom. Daar was net soos go for it. The fear in that man's eyes. Ek dink in haar kop het sy gedink het gaan bietjie meer sexy wees. So sy gaan slide en dan join sy hom daar. Meanwhile het sy amper net veroorsaak dat hy nooit weer gaan kan kinders kry nie. Tackle ek daai man onderste bo, agterste voor in daai water in. Maar sy het Op my geklim amper. Dan volgende deel en die girls is nou weer in ander bikinis. Lekker. Voel al soos Love Island op hierdie stadium. En almal sit nou daar in en om die swembad. Cindy alleen aan die ene kant in die jacuzzi. Is dit warm daar, Cindy? Oh, dis kans. En dan Samuel draai die gesprek na Manet wat dit love om te braai. Wanneer braai jy 'n bietjie vir ons? Dis ek het nou al 'n Wat gaan jy vir ons braai? Net wat jy wil hê. Ja. En is honestly heel onskuldig. Sien jy is 'n vleismens. Nie lekker nie. Dik of dun? Hang af van die snit. Maar die ander girls luister net met 'n halwe oor. So hulle dink Roan en Manet praat oor 'n ander tipe vleis. You know what I mean. Hulle hoor wat hulle wil hoor. Ek praat natuurlik van braaivleis. Ek weet nie van praat hy nie. Maar dan draai die gesprek na stout wees. Almal het 'n stoute kant aan hulle. Wie het nie? Ek het. Ag, Plus daar's hierdie hele conversation wat hulle dink vreeslik snaaks is, Mag ek sê wat jy onlangs gekoop het? Ja, asseblief. Ek gaan dit dan net omdat Marita snack op komkommers en wortels. Sy het dit so gemaak, ek sê net. 'n Groot komkommer en klein Ek weet Carrots. nie En nou vergelyk hulle dit aan 'n manlike geslagsdeel. Jessie Marita, is dit so moeilik vir jou? Hier kom jy met jou een komkommertjie. Wat doen jy met die worteltjies? En dis nou vir hulle vreeslik stout. Hoe groot was hulle? Nee, hulle was maar kleiner. Is kleinerig. Cheers hulle. Terwyl mense soos Chantel nie regtig 'n fan is daarvan nie. Die gesprek het net gevoel of dit bietjie over-sexualized geword het. Maar julle, ek gaan eerlik wees, nee, hierdie is awkward. Ekskuus julle. Sorry. Like ek kan nie besluit of die girls verveeld is en of hulle mekaar haat nie. Ek gaan 'n ding maak. Ek probeer reël en ek gaan drie groepies kies en julle moet saam bly. Maar either way, die vibes is net af. Like dit lyk nie lekker nie. 'n bietjie in die warm water kom sit. Hoe warm is dit? Nie te warm. Kan ek op die skoot sit? Gaan jy op my skoot sit? Ek gaan jou dood sit. Ek leg press jou van nou. O, Awkward en dan eventually is dit aand. En op die stadium hoop en bid ek dat nou gaan dinge lekker raak, entertaining. My hopes were too high. Ek het die dames gevra om iets meer gewaagd aan te trek. Nie asof hulle al die hele dag in hulle bikinis vas nie. En vir die date sit Roan weer op sy chair. Ons eie Hugh Hefner wag vir al sy girls. I have a chair, I have a chair. En basically elke girl kan nou iets of in sy oor fluister of vir hom 'n dare gee. Ek gaan vir Roan blindfold. Jy kan in sy oor fluister, 'n whisper of 'n dare. Wat is die doel hiervan, wil julle weet? Ek weet nie. Ek dink hy het baie mooi gelyk. Dames het baie mooi gelyk. Hulle is baie beter gedres as ek. Marita fluister dan iets oor 'n steady stampie en 'n pizza. En ja, 'n very stampie en 'n pizza. Wat jy van my gewil. Maar dan is dit Charlene se beurt. En nou hier's ek, serpie en al prepared. En sy doen die dans van die sewe serpies. Eers het ek hom laat dat hy dit ruik, want ek het 'n bietjie parfuum op dit gespuit. Toe werk ek met sy senses en toe begin ek dit in 'n ag om sy arms te draai. Maar Hilda would be trots. oh my goodness. Daarna fluister Chantel iets stouts. Ek sal nie op 'n bench kan ek al nie, maar 'n check ek nou. En sy kom agter dis bietjie hypocritical of her. Ek weet ek klink nou of ek teruggaan op my woord wat ek gesê het van daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. So wat ek gedoen het, het ek nou heeltemal teen my woord gedraai. Ten minste is sy bewus. Dan is dit Janine se beurt en sy gaan sit op sy skoot. Bold move. En basically wil sy hê soos hy moet voel hoe lank is haar hare, want sy het die langste hare in die hele wêreld. Maar hy het nie 'n clue wie dit is nie. You bringing the heat. Dan is dit Cindy se beurt en sy dink, kom ek gee vir hom 'n love bite. As julle net weet wat ek wil doen. Om waar ons gesit het, lyk dit asof sy hom dik vry. Which it does. Jo, as daar nie meisies was nie, het ek letterlik weer my tong in sy keel afgedruk. Okay, dan is dit daarom genoeg van daai awkwardness. Dit was 'n lekker game gespeel en dis 'n goeie begin van die aand. Dan is dit tyd vir Roan om nou te raai wie is wie. Geen idee wat jy gesê het, Saartjie. Dankie, jy het gesê kyk in jou oë of so iets. Nee, En hy pretty much kry almal verkeerd. Wat het jy gesê? ek weet nie, sê jy my. Maar hy sê dan baie confidently, "Cindy, jy het my gesoen." Cindy, jy het my gesoen. Weet jy geweet dit was Cindy? En Roan dink actually toe baie vinnig op sy voete. Want sy kyk weg. Lyk skuldig. Okay, man kan vinnig jok, ons weet dit nou. Roan, dit is baie vinnig op sy voete. En dan eventually dink Roan soos, "Okay, cool, ek het nou almal geraai, jappa jappa." Maar arme Janine is soos, Wat van my? Cheers. Cheers. Vir 'n lekker dag. Maar Hermie, julle almal sin is nice, hoor. Nee, onthou wat Cheers. O, f***ies. Hy wou totally gesê het jy's so stil, mens vergeet van jou. Jen. Jy's so stil, mens. Dis terrible. Anyways, dan gesels hulle almal nou so bietjie en Roan dink dit is 'n slim idee dat om die drama nou te verhoed, gaan hy maak dat almal kamers ruil. Ons het confirm, ons gaan kamers ruil vir julle. Want hy weet van hierdie girls haat mekaar. Nou maar toe. En die woord haat trigger hulle. Bly saam met iemand wat jy haat. Niemand haat Haat niemand, niemand mekaar. Genade, daai is waarde woorde. Ja, hulle haat nie mekaar nie. Hulle like mekaar nie, maar hulle haat nie mekaar nie. Daai is sterk woorde. Wat nie van mekaar hou nie. En Marita sê dan iets wat baie waar is. Ek dink ons girls kom voor as super boring, as ek nou eerlik kan wees. En honestly, ja, die vorige twee episodes was boring, want niemand sê iets nie. Dis asof almal te bang is om hulle self te wees en te sê wat hulle wil sê. So uiteindelik besluit Charlene dan, sy gaan nou iets sê. Apparently is daar mense wat nie van my hou nie. Mense dink mos ek's blond, maar meantime is ek darm nie doof nie. En ek word gecheers en dan agter my rug, wanneer hulle dink niemand hoor nie en veral nie ek nie, word toe allerlei goeters gesê. En Saartjie is nie happy daaroor nie. Hoekom moet jy wag tot ons almal daar sit? Ooh. Nommer 1, nommer 2 saam Roan. Ons het die hele dag. Hallo Saartjie, maar terwyl Charlene so sit en verduidelik, sit Marita met 'n smile op haar gesig. So ek dink hulle twee is soos saam, maar Saartjie en Cindy is geïrriteerd. Het in sirkels en sirkels en sirkels gepraat. En praat. En praat. Cut to the chase. Ons kan nie hierso vir 2 ure lank praat nie. En mens kan sien in Hermie se gesig, sy's oor dit. Sy gaan nou iets sê. En sy doen dan. Bous. Praat wyd in sirkels, so ek verloor jou, ek het heeltemal jou verloor. Ekskuus, ek praat maar Ja, so. ekskuus. Okay, almal is ongemaklik. Ek's ongemaklik. My fokus is nie op Roan nie, my fokus is op myself. Ek's gegrond in wie ek is. En Charlene voel dat Hermie gee haar nou 'n go. Hermie is go oor. Dit was haar geleentheid om 'n go te hê uit my. Ek is net bly dat dit op kamera uitgekom vir een keer. Sy sê hoe Hermie daar met haar praat is hoe Hermie ook agter die kameras met haar praat. Soos dis hoe mense baie keer met my praat. So it wasn't new. En dan maak Roan 'n massive voetfout en hy sê hy stem saam met Hermie. Almal weet dit en ek stem saam met Hermie. So ek weet nie of daar issues is nie. Wat vir Charlene baie ontsteld laat. Dit het my baie seer gemaak. Roan mens kies die kant in hierdie situasie nie, maar okay. Kom ons hanteer mekaar net met respek en moenie gaan sleg praat van mense agter hulle rug nie. As jy nie van daai persoon hou nie, bly net liewer stil oor daai persoon. Maar nog steeds voel ek like we need more. Like, sê reguit van daai persoon, jy pis my af want jy skinder agter my rug. Hoekom sê jy hierdie en hierdie en hierdie? En dan moet daai een sê ek sê hierdie en hierdie en hierdie want jy doen hierdie en hierdie. Julle wil mos nou op reality TV wees? Give me some reality TV. Oh! Maar dan om die tension te breek, kry ons 'n dance break. Hey! Yay! Dis al. Maar dis belangrik vir die voet, verstaan jy? Ja, moet saam wees. Sien ja. So dis al. Okay. Cool, en dan nou vir die laaste deel van die episode noem Roan dat hy wil nou bietjie alleen met Charlene gesels. Ek gaan vanaand bietjie met jou sit en praat, Charlene. So tydjie spandeer. So al die ander girls off. En basically sê hy dan net vir Charlene dat hy kies nie kant nie. Hy besef hy moes nie gesê het hy stem saam met Hermie nie. Nadat hy met Hermie saam gestem het, het hy homself gekorrigeer dink ek of bietjie verduidelik self om te sê, vergeet van hulle. Jy hoef nie jouself te verduidelik. Jy weet wie jy is. So dan het ons weer 'n happy Charlene. Wat voel jy? Is daar ietsie of nie? Easy Tiger, week 1. Nee, maar ek bedoel nie fucking trou nie. Ek ook nie. Maar dan sê Roan, hy gaan definitief nooit weer trou nie. Ons bly jy dink in daai direction. Nee. Ek gaan definitief nie weer trou nie. Askies, askies. Ek gaan definitief nie weer trou nie. Honestly, stop die show. Stop die show, stop die show. Ek's oor dit. Cut the camera, stop die show. Hy drop die bom dat hy dalk nie wil trou nie en hoe voel ek daaroor? Hoekom? Hoekom is jy dan op 'n liefdessoekprogram? As daar nie regtig 'n toekoms gaan wees vir jou en die girl nie. Okay, good to know. Ja. Honestly, ek hoor dit. Hoe lank gaan hierdie season nog wees, regtig? I mean, ons hoor honestly dis even vir Charlene 'n dealbreaker, En dis obvious vir my 'n groot dealbreaker. want sy glo in trou. Ek glo in trou. En kan ek vir jou sê, ek weet jou meeste van omtrent al die girls daar glo ook in trou. En as hulle dit gaan hoor, soos as ek Charlene was, het ek net daar opgestaan en geloop. Net by the way. Ek glo dit is reg. Ek glo die Here het dit design. Maar sy bly sit en hulle bond dan actually oor die feit dat hulle albei al mense verloor het, baie naby aan hulle. My boetie is oorlede. Dis sad, want mens kom nooit regtig oor dit en jy leer dit om sonder hulle te lewe. My ma is oorlede in 2019. Ek het twee pa's. Ek het uitgevind toe ek 18 was wie my regte pa is. Tik. Dis nou 'n storie vir huisgenoot. Maar na dit alles is Charlene sy weet nog steeds nie vir die man van haar hou nie. Ek weet eerlik nie waar ek met hierdie man staan nie. Want to be fair, hy het al meer tyd met haar spandeer as wat hy byvoorbeeld het met Cindy en Marita. En hy het hulle al gesoek, maar met haar lean hy nie eens in nie. Ek weet nie of hy van my hou nie. Shame. Maar honestly, Charlene, as dit jou laat beter voel, ek dink nie enigiemand weet wat in sy kop aangaan nie. Ek sal verbaas wees as hy weet wat in sy kop aangaan. Roan, laat weet ons wat gaan in jou kop aan asseblief. Ons is nuuskierig. Maar ja, dit is al dit vir die episode. Ek weet nie, hierdie episode het my getrigger. Ek is jammer as ek baie kwaad oorkom. My wyn is klaar, so die video is klaar. As jy van hierdie video gehou het, like hom asseblief. Like my page op Facebook, follow my op Instagram en TikTok en subscribe op my YouTube channel. En dan sien ek julle volgende keer met nog 'n Op My Eish recap. As jy tot hier gekyk het, gaan kyk Sip en Skinner, want ek skinder daar ook baie oor hierdie twee boetiekies. Dis dan al van my kant af. Bye!